Dat is reg. Baie welkom. Ons tweede diens, ons 11 uur diens, ons het by ons 10 uur diens, 9:30 diens het ons kosbare diens gehad. En ons weet, ons het weer saam hier, ons inluisteraars ook weer saam met ons, baie welkom, mag die Here u baie ryklik seën. Ons is so bevoorreg vanmôre om 2 dienste te kan hou. Ek weet baie van ons mense bespreek seker iets voorgeval, maar u wat nou ongelukkig nie hier kan wees, wat bespreek het, ons bid vir u ook, maar baie welkom aan elkeen van u vanmôre. Mag die Here u baie ryklik seën. Ons gaan 'n lekker diens hê, ons gaan die naam van die Here groot maak. Die Bybel sê wat 2 of 3 sy naam vergader, daar is hy in hulle midde. Vanoggend was nou mooi groot gehoor gewees, nou soos baie minder, maar weet jy wat? Dieselfde Here wat vanoggend hier was, is ook hier. En ek is so bly jy is hier. En ek wil vanmôre uit my hart uit sê baie dankie vir julle wat so mooi by ons staan, met julle gebede, met julle liefde, met julle, dit wat julle vir ons beteken. Ek wil vandag vir u sê, uit my hart uit. Ou Rennie, julle daar so, wat so getrou is, vir ons te bid, baie dankie. Self daar by die huis, bid hulle vir ons altyd, baie dankie, en die groete vir Martie ook sê vir haar, baie dankie. Anders julle baie dankie dat julle so by ons staan, my kind, baie dankie julle weet dit, ons waardeer julle almal baie. En ook ons inluisteraars, baie dankie dat julle vir ons bid, en by ons staan, ons musiekdepartement, ons is bevoorreg om so 'n musiekdepartement te kan hê, ons bevoorreg om so vir 'n rukkie, ons masters te kan, bietjie afop te kan sing, maar weet u wat inluister, baie welkom saam met ons, mag die Here u baie ryklik seën. Ons gaan saam bid, en ons gaan hierdie diens vanmôre opdra aan die Here. Ons het net nou geluister na pragtig, terwyl die musiekdepartement so net so vir ons gespeel het, ons gaan hulle net vra om vir ons weer te speel. Kom ons staan en bid ons net saam, waar jy geskakel is, kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir 'n mooi, kosbare, lieflike, goddelike voorreg. Wat ons by hierdie tweede diens het, Here, om net weer te kan sê, baie dankie. Dankie, Here, dat u vir ons goed is. Dankie dat u ons beskerm. Dankie dat u ons behoed, bewaar, voorsien omneem. En Here, dieselfde seën van vanoggend is dieselfde seën van nou. Dieselfde seën van gister, dieselfde seën van vandag. Dieselfde seën van vandag, dieselfde seën van môre uit u hande. En ons bid, Here, dat die seën en hand nou vir ons uitgestrek wees. Here, elke broer, elke suster, elke inluisteraar, baie welkom vanmôre saam. Here, ons wil die eer, die lof, die dank aan u bring, want ons sê al die lof en al die eer kom u toe. Dankie vir 'n voorreg wat ons het, Here, om in die huis van die Here te kan wees, om die naam van die Here te kan groot maak, en te kan sê, waarlik, die naam van die Here is 'n sterke toren, regverdige hardloop daarin en word beskik. Kom en word verheerlik in ons midde. Seën ons same, seën ons same, alles tot eer en alles tot verheerliking van u lieflike naam. Ons sê vir u so dankie daarvoor, om Jesus wille. Amen. Baie dankie, ons sing lekker saam.
Kom ons bid net eers saam, ons nog 'n woordjie saam sing. Hemelse Vader, wat sal ons vanmôre weer eens van al die dinge sê? Here, baie dankie dat u woord verklaar waar 2 of 3 in u naam vergader, daar is u in hulle midde. Dankie dat ons vanmôre 'n loflied kan sing, 'n dankbare hart kan hê, Here, aan u te kan bring al die eer, die lof en die dank van ons harte. Ons kan uitroep vanmôre, tot hier toe die Here ons gedra, tot hier toe die Here ons bewaar, tot hier toe die Here voorsien en geneem. Here, ons bid u ryke seën oor ons af vanmôre. Ons hier staan, Here, waar ons inluister, Here, waar ons net vanmôre sê, dankie, want goedertierend is die Here, en sy goedheid eindig nimmer meer. Dankie, Here, vir 'n voorreg vanmôre om saam te kan wees, weer eers te kan sê, die naam van die Here is 'n sterke toring. Die regverdige hart kom daarin en word beskik. Kom en word verheerlik in ons midde. Kom en ontvang al die eer, die lof en die dank van ons hart om Jesus wille. Amen. Kom ons neem net ons plek, ons gaan nog 'n woordjie sê net in. Ek het vir ons net so mooi item gebring terwyl ons hier gesit het. Kan ek vra dat ons net weer so ietsie speel en sing. Ek wil vir ons luisteraars sê baie welkom. Maar ek wil vir my broers en susters hier vanmôre sê, baie dankie. Dankie vir julle liefde, dankie vir julle omgee, dankie vir wat julle doen vir die werk van die Here. Dankie vir wat julle vir ons beteken uit ons harte uit. Weet jy wat? Ek wil sê, ek is bevoorreg en ek en Gerus is bevoorreg om 'n gemeente soos julle te kan bedien. Bevoorreg om mense soos julle kan hê. Soos nou sê, ons is 21 jaar hier in Ellisras en as ons terugkyk in hierdie 21 jaar, kan ons net sê deurgedra, die Here ons deurdra. Ek was al gebore 21 jaar terug. Ook maar net nee. Maar weet jy wat? Al die eer aan die Here. Deurgedra. Nou broer nie, ons kom baie jare saam. Ou broer Willie van 'n berg het hier Daar gespeel. Mense, ons kyk terug, dan dink ons terug. Jare het gekom, jare gaan. En liewe inluisteraar, ek wil vanmôre vir u sê, weet jy wat? Ons is bevoorreg om die Here te ken. En nog meer bevoorreg om deur die Here geken te word. Weet jy wat? Hy dra deur, hy beskerm, hy behoed te bewaar. En ek wil vir u sê, weet jy wat? Vanoggend se nuus, weet jy, ek het gesien. En dit weer gesê, werklik waar. Ons dien 'n groot God, 'n God wat voorsien, wat onderneem, wat deurdra. En in hierdie tyd, ek het weer gesê, weet jy wat? Ons oë net op die Here. Ek het môre ek wil weer sê, weet jy wat? Kom ons kry weer 'n geselskap vir die Here, oor die Here, met die Here. Want as ouens so negatief praat, dan voel jy ook daarmee net. Maar weet jy wat? Omdat ek sê, met my God spring ek oor 'n muur, met my God soek ek 'n bendestorm, hy's groter as jou en my probleme. Hy is die God wat voorsien, wat onderneem, wat deurdra. Ek wil vir u sê, kom ons leer vanmôre weer iets. Positief praat, positief glo, positief. Want weet jy wat? Geloof wankel nie sê die koortjie, vertrou die Here. Geloof is iets wat jy nog nie het nie, wat jy glo gaan kry. Nou, die seentjie het eendag kom, toe sê hy, ma, is dit waar dat ek glo kom oor my? Is dit reg? Mama, is dit waar dat ek glo oor? Sê, pa, sê ja, wil jy glo oor? Hy staan so by, sê, mama, ek glo ek gaan ryk word. Nou ja, ek wil vanmôre sê, ek glo die Here gaan ons seën. Ek glo die Here gaan ons deurdra. Ek weet die Here gaan ons deurdra, want hy is gister, vandag en tot in ewigheid dieselfde. Prys sy kosbare, wonderlike naam. Gaan ek vir die musiekdepartement vra of ons nog 'n liedjie speel, net is so pragtig gespeel. Ek wil graag hê u moet dit ook luister. Mag die Here u baie ryklik seën. Dankie Tommy, dankie Gerard, my broer. Baie dankie, waardeer julle. Weet jy, ons is bevoorreg om hierdie musiekdepartement te hê. Bevoorreg, weet jy wat? Al die eer en lof kom die Here toe. Ek wil vanmôre vir hierdie gehoor sê. Weet jy wat? Ek wil weer vanmôre sê. You are on the brink of a miracle. Ek glo met my hele hart. Something good is going to happen to you and me. Ek weet net wat ek weet. Weet jy, terwyl ek 3 uur vanmôre so wakker word, my kind in Pretoria bid. Toe ek so wakker word, sê ek, Here, ek is opgewonde oor iets baie spesiaal. En ek kyk so, die maand het nog dink ek 3 dae oor, hierdie maand. So miskien nog 3 dae, dan gaan ons oor na 'n nuwe maand toe. Nuwe seëninge, nuwe. Ek het verwagting vir hierdie week wat voor lê. Ek het verwagting vir hierdie maand wat voor lê. Want die Here is groter as jou en my probleme. Ek weet hy gaan voorsien. Ek weet hy gaan onderneem. Want weet jy wat? Die ou koortjie het roep uit en sê never fail me.
Jesus love has never failed. My broeder, hy sê hy het nog nooit vergeet nie. Hy sal by jou staan, hy sal jou en my deurdra. Mag jy vanmôre sterk wees in die Here, mag jou vertroue in die Here wees, en ek wil vanmôre vir julle sê, God is greater than any problem that you or I may have. Weet jy, hy is fantasties, hy dra ons deur, hy beskerm ons, hy voorsien vir ons, hy onderneem vir ons, en ek wil vanmôre vir jou sê, hy is daar om jou te seën, en ek weet die seën van die Here maak reg. Die seëninge van die Here tel ons op, en dit is lekker om die Here te dien. Sê gou vir die persoon langs jou, dis lekker om die Here te dien. Sê gou vir hom wat? Dis lekker om die Here te dien. Amen. Dis reg, ek sien nou ver die baie daar gebroei en Jesus bring die baie, dis reg. Dis lekker om die Here te dien. Prys die Here. Kom ons steek ons hande op en sê dankie Here vir 'n voorreg wat ek en my broers en my susters het om die Here te kan dien. Dankie vir 'n voorreg wat ons het vanmôre om vir U te kan sê dankie Here. Dankie vir U goedheid, dankie vir U guns, dankie vir U genade en Here baie dankie vir die seëninge oor ons uitgestort. Seën my broers, seën my susters, seën myself Here. Ek vat vanmôre die seëninge uit die hand van die Here en sê waarlik ons is nou maar eenmal die geseëndes van die Here. En dankie Here dat U ons geseën het en nog gaan seën en seën in hierdie môre en in hierdie week wat voor lê, die maand wat voor lê, Here hierdie jaar verder, die seën van die Here oor elke broer, elke suster, elke luisteraar in Jesus naam. En ons eer U daarvoor. Daar sê kom ons sing. Ons luister na ons
goddelike voorreg het ons om te weet, because He lives, we can face tomorrow. Omdat U leef, sien ons kans vir môre. Here, dankie dat ons vir môre hierdie oggend 'n voorreg het om dit te kan sing, dit te kan glo, dit te kan bely. Omdat U leef, sien ons kans vir môre, oormôre. Here, ons sien kans vir die toekoms, want met ons God spring ons oor 'n muur. Met ons God loop ons 'n pendestorm. Ek bid, Here, dat U ons sal vashou, dat ons geloof, wat die ou koortjie het sê, geloof wankel nie, vertrou die Here. Ons wil U vertrou, ons wil U glo, ons wil U bely, ons wil U erken, ons wil U naam groot maak en sê, Here, U is groter as ons probleme, U is groter as ons omstandighede. Dankie vir elke broer en suster vanmôre hier. Here, ons is hier omdat ons U liefhet. Elkeen het gekom omdat hy of sy U liefhet, Here. Ons is hier met 'n dankbare hart. Here, ons kon in 'n hospitaal gelê, ons kon siek gewees het, maar ons is hier met dankbaarheid in ons harte, met 'n loflied op ons lippe en sê, al die eer, al die lof en al die dank kom U toe. Dankie dat U ons beskerm het, bewaar het en deurdat. Dankie vir die oggend en seën ons woord, Here. Seën hierdie kosbare, ewig onfeilbare woord, dat dit geseën gepredik sal word aan geseënde harte. Kom en word verheerlik as ons gebed op Jesus wille. Amen. Baie dankie en neem U sitplekke. My broer en suster, ek wil vanmôre vir 'n paar oomblikke met U praat oor hierdie 3 versies. 'n Deurbraak tyd. Weet U, as ek kyk net die 22ste hoofstuk, die 9de versie, die 6de versie, julle wat die Here herinner aan sy beloftes, moenie rus nie. Nou dis waar ek mee begin, voor ek ons skrifgedeelte vir u gaan lees. Ek dink dit het tyd geword, dat ons herinner die Here, wat vir ons sê, herinner my aan my beloftes. Here, U het gesê, U sal ons nooit begewe, U het gesê, U sal ons nooit verlaat nie, U het gesê, U sal ons deurdra, en ek wil vanmôre vir U sê, dis 'n deurbraaktyd, 'n oorwinningstyd vir die man en vrou, hoor nou mooi, wat sy geloof en sy vertroue in die Here stel aan is. Dit is absoluut, mense stel te leer, mense val by seën, maar weet U wat, die Here stel nie te leer, en dis waar hy begin weer te sê, julle, met nou ek en jy, wat die Here herinner aan sy beloftes, moenie rus nie, of sy Here U het gesê, al gaan ons deur die vuur, dit sal ons nie skroei, al gaan ons deur die water, dit sal ons nie skroei. Here, U belofte het gesê, herinner my aan my beloftes, herinner my, Here, en vanmôre herinner ons U aan die goedheid en guns wat gesê het, net goedheid en guns sal julle volg al die dae van julle, net goedheid, Here, ons herinner U aan die belofte, dan kom ons na die skrifgedeelte wat sê, in die 19de versie van Jesaja 60, die son sal jou bedas, en hoor nou mooi, die son sal bedas, jou lig nie meer wees nie, en as glans sal die maan vir jou geen skynsel gee nie, maar die Here sal vir jou wees 'n ewige lig, en jou God sal jou sieraad wees. Jou son sal nie meer ondergaan nie. Hoor nou mooi. My broers en susters, pastoor waargeneem, dit lyk my ek gaan afdraande. Ek wil vanmôre vir jou sê, met die Here jou God spring jy oor 'n muur, met jou God op jou bed. Ek wil vir u sê, my broers en susters, ek wil vir u mooi vra, ek het vanmôre ook gesê by die vroeë diens, kom ons kry weer geloof en ons begin sê, ons God is groter as jou en my probleme. Pastoor, sien jy nie die omstandighede? Ja, maar wat wil jy sê? Die God wat jou en my gedra tot hier toe, en kan jou en my dra môre en oormôre ver nie. Broer Ferdi sê, 'n jaar wat verby is, 'n tyd verby, wat hy deur moeilike tye gaan, maar weet nie wat, hy kan uitroep vanmôre deurgedra, deur hierdie storm sê die Here om deur te. Vanmôre wil ek sê, hy het jou en my deurgedra, deur jou siekte, deur jou omstandighede, jou situasie, en ek wil sê, as hy jou kon deurdra, kan hy jou ook deurdra. Ek wil dit stadig sê. As hy jou kon deurdra, kan hy jou ook weer deurdra. En hoor wat sê hy? Jou maan nie kleiner word nie, want die Here sal vir jou wees 'n ewige lig. Met ander woorde, in 'n donker tyd, in 'n moeilike tyd, sal die Here vir jou wees 'n ewige lig, en die dae van jou treurigheid is verby. En jou volk sal almal regverdiges wees, vir ewig sal hulle die land besit, as lote deur my geplan, 'n werk van my hande tot my verheerliking. En hoor nou mooi,
Die kleinste sal 'n geslag word en geringste 'n magtige nasie. Hoor mooi, ek die Here sal dit op die regte tyd gou laat kom. Ek die Here sal op die regte tyd gou laat kom. Kyk na ons prentjie vanmôre, kyk na ons land. Kyk net mooi. 'n Deurbraak, daar's 'n deurbraak. Ek wil vir julle sê, kyk na die son. My broer en suster, die lig, jou lig gaan skyn. En as ek kyk vanmôre, dan sien ek hier, jou son gaan weer skyn. Dit raak vir jou lig. En hoor nou mooi wat ek vanmôre sê. Jou deurbraak tyd is nader as wat jy en ek dink vanmôre. Jy het gesê, pastoor, ek weet nie wat gaan word nie. Ek wil vanmôre vir jou sê, plaas net jou vertroue in hom, plaas jou geloof in hom, en hoor nou mooi, herinner hom en sê, Here, U het gesê, U sal my nie begewe en U sal my nie verlaat nie. Here, U ken my storm, U ken my seer, U ken my situasie. Ek wil vanmôre sê, omdat hy dit weet, omdat hy dit ken, wil ek vanmôre vir iemand in hierdie plek sê, wat inluister weer sê, dis 'n deurbraak tyd vir jou en my, want hy's groter as jou en my probleem. As hy jou kon deurdra tot hier, kan hy jou môre ook deurdra. As hy kon voorsien het, kan hy ook weer voorsien. As hy kon geseën het, kan hy dit weer doen. Ek het vanmôre 'n oproep na jou en my vanmôre en sê, my broer en my suster, dis 'n deurbraak tyd vir jou en my in hierdie tyd, in hierdie omstandighede. Weet jy wat? Wie kan harte troos soos Jesus? Wie kan hemel so naby laat kom? Wie kan voorsien so die Here? Ek wil môre weer sê, kom ons stel verslag ons hoof op en sê, Here, my son van geregtigheid gaan weer skyn. My deurbraak is hier, my oorwinning is hier, my voorsiening is hier. Weet jy wat? Ek kyk so na 'n deurbraak. Ek word 3 terwyl ek so wakker word en begin bid en sê, Here, 'n deurbraak tyd. En weet jy wat? Ek kyk so gister so op die kerk se finansiële inkomste en ek sien hoe dat mense bydra, hoe dat mense dra. Of weet jy wat? Omdat hulle weet in hierdie ekonomiese tyd kom die Here nog eers in hulle lewe. Wat wil ek vir jou sê? Nie net finansiëel nie, geestelik, liggaamlik. Ken hom in al jou wese, deur moeilike tyd gaan, as jy deur liggaamlike moeilike tyd gaan, as jy deur familie moeilike tyd gaan, as jy deur jou kinders se moeilike tyd gaan, wil ek vanmôre vir julle sê, weet jy wat? Hy's groter as jou probleme, hy's groter as jou en my omstandighede. Ek wil vanmôre vir jou sê, ek sien vanmôre jou son van geregtigheid is nader as wat jy dink. Luister mooi, daar's 'n oop deur vir jou vanmôre. Ek weet vanmôre, jy gaan vanmôre sê, dis 'n deurbraak tyd vir my en my familie. Ek weet vanmôre, hy is in beheer van jou en my omstandighede. Hoor wat sê hy, dis so kosbaar vir my hier waar hy sê, jou son sal nie meer ondergaan nie en jou maan nie kleiner word nie, want die Here sal vir jou wees. Die Here sal vir jou wees in deurbraak. Die Here sal vir jou deurbraak gee. Die Here sal vir jou sê, jy sê pastoor, maar jy's positief. Ek sê ja, want ek weet my God is groter as my en jou probleme. My God is groter as jou en my omstandighede. Ek sê ons God is getrou en weet dat hy sal nooit laat vaar die werke van sy hande nie. Hy wat jou my gedra het deur die tye. Weet jy wat, as ek dink broer Hierdie moes al dood gewees het met omstandighede in sy lewe. As ek reg broer Hierdie, jy was werklik mense het gedink broer Hierdie gaan nie lewe nie, want hy deur situasie gaan deur krankheid deurgaan, maar die Here kom deur dan vanmôre kan hy sê, my God het my 'n deurbraak gegee, hy het my deurgedra vir jou en my wat inluister, ek sê hy dra nog deur, hy voorsien nog, probeer hy voorsien nog, hy onderneem nog, ek wil vanmôre vir jou as kind van God sê, kom ons begin weer sê, dis my deurbraaktyd is nader as wat ek dink. Amen, amen, hoor mooi, ek wil vir jou sê, jou deurbraak as nader as wat jy dink. En hierdie is my so kosbaar. Julle wat die Here herinner aan sy beloftes, moenie rus nie. Here, ek verwag 'n deurbraak. Ek glo die Here deurbraak. Maar luister nou mooi, wat keer jou en my deurbraak? Die omstandighede om ons. Die situasies om ons. Ek het vanmôre by die vorige diens gehad van 'n man wat swem na 'n boot toe. En sy deurbraak as hy net op die boot kan kom. Sy situasie is net op die boot kan kom.
Vanmôre wil ek vir jou sê, jou deurbraak, as jy net uitkyk by daai deur, as jy deurbraak, daar's 'n deurbraak, daar's 'n opening vir jou, en daai opening is op pad na Jesus toe. En waar hy vir jou sê, my broer en suster, hoor nou mooi. Hy sê, maar die Here sal vir jou wees 'n ewige lig, en daar skyn die lig. Die ewige lig is daar vir jou en vir my. Die Here sal vir jou wees 'n ewige lig. En as ek kyk vanmôre, dat daai lig, jou lig van geregtigheid, jou lig van gaan vir jou lig bring. En hoor wat sê hy vanmôre. Man sal sal die man gees kry, maar die Here sal vir jou wees 'n ewige lig, en jou God sal jou sieraad wees. Jou son sal nie meer ondergaan nie, en jou maan nie meer kleiner word nie, want die Here sal vir jou wees 'n ewige lig. Die dae van jou treurigheid is verby. Vanmôre wil ek vir die broer en suster sê, kom ons vat vanmôre en sê, Here, ek het genoeg gespartel deur omstandighede. Ek weet, u wat kinders het, u wat luister kinders het, dat gaan baie keer in moeilike situasies, dat jy en ek as ouer nie altyd antwoorde het nie. Ons het nie altyd, kan nie al die antwoord nie, maar vanmôre wil ek vir jou sê, hy bly getrou en hy sal jou en my deurdra. Hy is daar om vir jou en deur te dra. En dit is my so kosbaar. Jou en my son sal nie meer ondergaan nie, en jou maan nie kleiner word nie, want die Here sal vir jou wees 'n ewige. Ek het 'n boodskap vir jou en môre, vir jou en vir my vanmôre. Die Here sal vir jou wees in jou situasie, in jou omstandighede, in jou tyd van beproewinge. Vanmôre wil ek sê dat ons gaan weer almal deur situasies, een of ander, of dit liggaamlik is, of dit familie is, of dit werk is, of wat ook al. Vanmôre wil ek sê, hy is groter as my probleme. Daar's 'n ou kerkie wat sê, groter as my probleme, groter as my omstandighede, want die Here self sal vir jou sorg. Hy sê mooi, my broers en susters, hoor nou mooi. Hy sê, sal vir jou wees 'n ewige lig, en jou God sal jou sieraad wees. Hoor nou mooi wat hy sê. En hier is my somme. En die dae van jou treurigheid is verby. Jou tyd van die God sê, Here, u kan nie meer help nie. Ek kan nie meer nie. Ek weet nie meer wat nie. Ek voel ek bedruk. Ek voel dit. Maar ek het vir jou 'n boodskap vanmôre. Hy leef, en omdat hy leef, sien ek kans vanmôre, omdat hy my gedra tot hier toe, hy het my bewaar tot hier toe. Ek sê dis 'n deurbraaktyd vir manne en vroue wat God kan glo. Wat kan begin sê, my God is groter as my omstandighede. Luister, dit is donker. My omstandighede lyk donker, maar ek wil vanmôre sê, my vertroue is in hom, my geloof is in hom. En die ou koortjie daarvoor sê, geloof wankel nie, vertrou die Here. Ek gaan hom vertrou met my saak, met my situasie. Vertrou vanmôre. Vanmôre wil ek sê, werp al jou bekommernisse op hom. Jou deurbraak is hier. Ek wil vanmôre weer vir u sê, ek het 'n verwagting vir die maand wat voorlê. Geestelik, liggaamlik wil ek vir u sê, ek vertrou die Here vir jou en my, liewe inluisteraar, vir 'n deurbraak maand. Geloof, vertroue. Vanmôre ek is opgewonde om vir jou te sê, jou deurbraaktyd, jou son gaan nie meer ondergaan nie. Jou oorwinning is hier. Jou deurbraak is nader as wat jy dink. Dit is 'n deurbraaktyd. Ek wil vir u sê, ek het vanmôre ook gesê by die vorige diens met 'n ander boodskap, wil ek vir u gesê het ek sê, laat weet my, laat my asseblief weet wat die Here vir jou in hierdie tyd wat voor lê gaan doen. Want ek het geloof in my hart gekry, opnuut vanmôre 3 uur terwyl ek so wakker word en bid en sê, Here, vroeg vanoggend terwyl ek hier opgestaan het en gaan kossies maak het, toe begin ek bid en sê, Here, ek wil vanmôre en vandag vir my broers en susters sê, jou deurbraak, jou oorwinning, jou genesing, jou voorsiening, ou Ben, John, Tommy, elkeen van u wat luister vanmôre, wil ek sê, kry jou geloof vanmôre en sê, Here, ek weet, die ou dinge het verby gegaan. Kyk, dit gaan alles nuut word.
Ek het geloof, vertroue in my hart. Ek wil vir julle sê, weet jy wat baie mense is so negatief. Hulle sê, pastoor, wat gaan van ons word? Waar gaan ons heen? Luister, ek sien dit nag. Ek wil vir julle sê, hierdie land is op 'n afgrondpad. Ek wil vir julle sê, ek wil vanmôre vir julle sê, met my God spring ek oor 'n muur, met ons God loop ons 'n bendestorm. Ek wil vir julle sê, hy's groter as jou en my probleme. En omdat hy ons gedra het tot hiertoe, dan gaan hy ons keer vorentoe. Dis 'n deurbraak tyd vir die man en vrou wat op hom kan vertrou. Die man en vrou wat se geloof in hom kan wees. Die man en vrou wat sê, my God is groter as my probleme. Hy is groter as my omstandighede. Kom ons gee net 'n lofoffer in die huis van die Here vanmôre. Halleluja, halleluja. Hy is groter as jou probleme. Hy is groter as my omstandighede. Hy gaan ons deurdra. Hy gaan jou en my deurdra. Vanmôre wil ek vir julle sê, kind van God, hy gee om vir jou. Hy gee om vir jou. Vanmôre wil ek uit my hart vir jou sê, don't give up. You are on the brink of a miracle. Jou deurbraak, jou genesing, jou oorwinning is nader as wat jy dink. Miskien verstaan jy, miskien sê Here, my situasie, kom ek gee vir u idee. As jy jou kind moet gaan offer, en hier stap die man van God, gaan sy kind op 'n altaar offer. En weet jy wat? Dit lyk of hy alles nou verlore is. Hy maak die stapel reg, en gaan sy kind offer. En sy God sê vir hom, moet jy hand in jou kind slaan nie. Vanmôre wil ek vir jou sê, moenie opgee nie. Moenie opgee nie. Jy is op die punt van 'n deurbraak. Jy is op die punt van 'n voorsiening. Jy is op die punt van genesing. Hy gaan jou en my hier deurdra. Hy is daar om vir jou te voorsien. Ek wil net vanmôre, terwyl die musiek saggies vir my speel, wil ek vanmôre vir jou sê, pastoor, waar kan ek heen? Ek het nie 'n antwoord nie. Ek wil vanmôre vir jou sê, jou deurbraak is voor die deur. Only believe, all things are possible, Lord, I believe. Here, terwyl ons vanmôre ons vertroue in U stel, wil jy net waar jy sit, sluit net jou oë vir 'n paar oomblikke terwyl die musiek saggies speel. Ek wil vanmôre vir jou sê, my broer en suster, jy het gedink, daar's nie meer 'n deurbraak nie. Daar's nie meer 'n antwoord nie. Daar's nie meer voorsiening nie. Ek het vanmôre vir jou 'n boodskap. Hy gaan jou deurdra. Hy gaan jou deurdra. Hy gaan jou help vanmôre. Hy ken jou situasie vanmôre. Jou droefheid gaan in blydskap verander. Jou trane gaan in gelag verander. Jou hartseer gaan vertroos word. Jou omstandighede gaan verander. Dis 'n deurbraaktyd wat hy vir jou en my gaan doen. Jy het nie antwoord nie. Ek het nie antwoord nie. But it is no secret what God can do. What is done for others, He'll do for you. With arms wide open, He'll pardon you. It is no secret what God can do. Hy wil dit vir jou doen vanmôre. Hy gaan dit vir jou doen. Ek wil net terwyl jy net so sit. Ek wil sê tot my Here, vlei dit vir ons, sing dit vir ons. Hierdie lied asseblief. Die bly net sit, sluit net jou oë. En terwyl hulle vir ons die musiekdepartement van Brits gaan net nou sit. Maak dit net sê, Here, wat U vir ander gedoen het, wat U vir my in die verlede gedoen het, gaan U ook vir my doen. Net wat is dit, hou jou oor gesluit. Sê, Here, hier is ek vanmôre. Hier is my gesin vanmôre. Hier is my familie vanmôre. Here, dis 'n deurbraaktyd. 'n deurbraaktyd wat ek nodig het. Ek het nodig vir 'n deurbraak. Ek het nodig vir 'n voorsiening. Ek het nodig vir 'n oorwinning. Nodig vir 'n genesing. Because it's no secret what God can do. What is done for others, He can and will do it for, and He will do it for you. Speel dit vir ons sing. Ons gaan dit nou saam sing. Oh yes. Sluit jou oë, sê Here, dankie U doen dit vir my gesin, vir my familie. Here, U ken my omstandighede. Dankie Here, ek bid nou vir elke luisteraar, vir elke broer en suster hier, Here. Staan nou by hom daar stil vanmôre. Here, raak hom daar aan vanmôre. Here Jesus, wat U gedoen het vir ander, kan U doen vir hom.
en vir haar wat nou luister. Here, dankie breekman. U staan saam met my, dan sing jy dit saam met my. Dan sing jy dit saam met my. Ek geloof vanmorgen. Ek geloof vanmorgen. As op die skerp die woorde. Oh yes, he'll do. Oh yes, he'll do for you. Sing it now. Wil jy nie vanmorgen saam met my jou hand opsteek, ek sê, Here, dankie vir dit wat U vir my gesin, my familie, my situasie gaan doen nie. Here, dankie vanmorgen, dis geen geheim wat U kan doen nie. Wat U gedoen het vir ander, kan U doen vir my broer, my suster, vir elke inluisteraar. Here, baie dankie dat U die God is van wonders, winnings, genesings, reddings, voorsienings. Here, ek dank U vanmorgen dat ons saam met hierdie ou goedkie dat dit kan uitroep, it's no secret what God can do. What is done for others, He can do it for me and you. Dankie Here vir dit wat U vir my en my broer en my suster doen. Here, dis 'n deurbraak môre, dis 'n oorwinningsmôre, dis 'n genesingsmôre, dis 'n verlossingsmôre, dis 'n voorsieningsmôre. Baie dankie Here dat ons kan weet vanmôre by U is alle dinge moontlik. Dankie Here, U breek elke band, U verbreek elke ketting. Dankie Here, U voorsien, U onderneem en ons gee U al die eer, die lof en die dank van ons harte. Dankie Here vir elke deurbraak. Dankie vir elke oorwinning. Dankie vir elke voorsiening. Here, ons staan met geloof in ons harte, met 'n dankbaarheid in ons harte, want U is groter as my en my broer en my suster se probleme. En dankie Here, U eer word geëer en dank en lof kom U toe in Jesus naam. Prys sy lieflike. Kom sing nog een ou koortjie, lekker saam tot eer van sy lieflike naam. Prys die Here. Wie het vir ons 'n koortjie? Wie het vir ons 'n koortjie gehoor? As my beker van blydskap oorloop. Prys die Here, 'n deurbraak. As my beker van blydskap oorloop. Halleluja. Sing dit heerlik saam tot eer van sy lieflike naam. Daar sy Tommy, daar van ons. Hoor ja. As my
is my weekend van bly. Weet jy wat? Hoekom? Want dit is 'n deurbraaktyd. Hoekom? Want dit is voorsieningstyd. En kan ek vra, kan ons nie vir 'n slag, as die Here vir jou iets spesiaal doen, kom vertel in hierdie tyd wat die Here vir jou gedoen het. Ek het net nou gesê, weet jy wat, ek het so vertrou in die Here. Ek het na die Here gegaan en die Here is besig om vir ons 'n kosbare wonderlike deurbraak te gee. Ek wonder, ons het nog so 3 minute, 4 minute oor. As daar iemand is wat net wil 'n dankbaarheid vir die Here gee, ek kan jou toestemming gee om as jy dit wil kom doen of net so net daar waar jy staan. Net, is daar iemand wat net wil vir die Here sê dankie wat die Here vir hom of haar gedoen het, gaan ek jou kans gee. Weet ons luisteraars, waar jy ook al is, sit jy daar en sê, Here, ek wens ek kom hier gewees, net om vir die Here te sê dankie. Net om te sê dankie wat die Here gedoen het, wat die Here voorsien het en hoe die Here onderneem het. 'n Prys Here. Die Here voorsien elke dag in alles ons doen. En daar is wonderlike dinge wat ek verwag net sê. Maar wat ek wil sê, wat 'n baie groot ding is vir my. Ek dink so die mense wat die Here nie ken nie. Jy weet, jy het geen hoop vir môre in hierdie tyd. Ja. Maar ons het die hemelse hoop, nie die wêreldse Amen. hoop. Die hemelse hoop, dat ons altyd na gekyk sal word. Elke Ja. oomblik van die dag. En die binne my is iets wat die ander ou mis as jy dit nie. And it's the joy of the Lord. Wat my altyd aanspoor sê kom, en as jy 'n woordjie sê, steek jy hom aan en dan hardop ons weer almal saam. Maar daar's altyd 'n vuur binne jou. Al brand hy jou lag, Jesus sou maar nie gaan, nie jy nie. Amen. Hy kom daai vuur mee. Glo my. Prys. Wanneer jy op jou laagste is, dan hou die Here jou vas. Amen. En as jy kom my kind, dan gebruik jou man soos jy. Ja. En jou maats en jou vriende. Dankie Here in Jesus naam. Amen. Prys die Here, ons kan nog. Wat broer nie. Ek wonder of net okay, broer nie, net vir ons 'n keer aanpraat, maar wie op vriend kom weer daar sê, luister. Ek wil net dankie sê vir die Here vir die week wat verby is, waar hy ons moet bewaar het. Wanneer ons nie waak nie, waak die Here. Amen. En hy beskerm ons altyd hier. En terwyl ons ry iemand oor die stopstaan. En my oog vang die kar en ek ry die kar weg. Dit was net genade van die Here dat ons mekaar bus gery het. En ek dank die Here vir daai anders Amen. ons in 'n ongeluk gewees. Amen. Dankie Here. Dankie Here. Die Here bewaar ons nog steeds. Kan ek iets sê op grond van wat hy nou gesê het? Ek het een keer voor, ek ry baie, toe ek van tweede afklasie kom gee, kom ek elke keer, nee. En op een stadium kom een trok so van voor, en weet jy wat, voor die trok voor my inry, het ek net een Hans, wat met Hans, wat iets gaan hebben. En die oomblik gaan ek die kant met ry, een groot tipper, recht op. Ja. Maar ek weet het voor die tyd amper, is amper so iets, amper as jy weet, ek weet het kyk vir hierdie ou. Dis amper as jy sê, en daar ek in jou oog van my. Van die Here het my uitwysig. Maar stem, my oog is so groot. Dis 'n baan gewees, want hy het ook reg op my, draai regs. Weet julle wat? Ek dink ons het daar ook iets geloof van kan nie vertrou die Here. Ons vertroue hier is net in die Here wat ons elke dag beskerm. So my broers nou getuig het, een liewe inluisteraar, net 'n getuienis dat die Here hulle beskerm, bewaar en so beskerm nie en bewaar hier ons op ons skerm is so ons my nou goedjies en te besluit te geloof van kan nie vertrou die Here. Ons vertroue kan in die Here wees. Baie dankie dat ons mense wat geskakel het, asseblief. Hulle soek net ons besonderhede vir die kerk se besonderhede. Daar's my selnommer, daar's my huisnommer, daar's my e-pos. Jy is baie welkom enige tyd om ons te skakel. Daar's ook die bankbesonderhede, iemand gevra ons kerk se bankbesonderhede. Baie dankie as u voel as die Here op die hart lê van ons inluisteraars. Baie dankie. Baie dankie aan ons gemeente wat so getrou is, ons broers en susters wat getrou is, wat ons in hierdie moeilike tyd help en by ons staan. Ons gaan nou 'n koortjie sing en daarmee gaan ons afsluit dan. Ek weet ons het nog so 5 minute, dan moet ons afsluit. Kom ons sing nou 'n koortjie. Geloof wankel nie, vertrou nie in ons tyd. Kom ons staan.
kos gee die Here met 'n lofoffer aan. Prys die Here. Vanaand 6:00 ons aanddienste vir die van u kan kom, as kyk uit vanaand vir u. Mag die Here u baie ryklik seën. Mag die Here u beskerm bewaar. So word ook hier met 'n mikrofoon naby haar uit, gaan sy vir ons afsluit. Mag die Here u seën. Weet net, hou vas aan die Here. Dankie vir dit wat u vir ons, vir ek en Gerda, vir die gemeente beteken. Weet net vanmôre, ons luisteraars, ons is lief vir u wat ons gereeld kontak. Maar my broers en susters, hierdie gemeente is besonderlik. Ek weet dit bid ook vir ons, wat beteken baie keer uit die mens 3 dienste in 'n dag. Dit vat aan jou, maar weet jy wat? Met die genade van God, die seën van die Here. Uit my hart wil ek vir u sê, hierdie gemeente is fantasties. Baie besonder. Dankie Kotie. Dankie Hemelvader vir die kosbare voorreg wat ons gehad het om vanmôre weer in u huis by u te kan kom. Dankie Here omdat u ons ryklik geseën het met dit wat aan ons voorgesit is deur die prediker. Dankie vir die woord Here dat dit goeie saad wees. Dit is goeie saad wat in 'n goeie harte val, goeie grond Here. Dat dit vrugbaar word Here, dat dit veel vrug sal dra en dat dit sal sigbaar word in ons lewens. Dankie Here, gaan met ons deur hierdie dag. Behoed en bewaar ons Here en bring ons vanaand op die bestemde tyd bymekaar. Hierdie onbekende week wat voor lê. Here, maar met 'n bekende Jesus. Hou ons vas, Here, bewaar en beskerm ons. Ons bid dit in die mooi naam van Jesus. Amen en amen. Amen. Dankie Here. Amen.